Goeiedag, ek is Bianca en ek is saam met jou op reis deur die Bybel in 1 jaar. Vandag se hoofstuk is Deuteronomium 12. Wanneer ons kyk na verse 1 tot 4, sien ons die volgende. In die antieke wêreld was dit algemeen gewees dat tempels oorgeneem was, waardoor voorheen 'n ander God aanbid was. Die Here God wou egter dit nie so gehad het nie. God het beveel dat daardie plekke van aanbidding heeltemal verwoes moes word. In vandag se tyd is baie mense geneig om God en die dinge van die wêreld te aanbid. God duld nie sulke aanbidding nie. Ons moet hom daarom, soos in Johannes 4 vers 24 genoem word, in gees en in waarheid aanbid. In vers 5 tot 9 word die volgende uitgelig. Aanbidding moes by 'n spesifieke plek saam met ander kinders van God plaasvind. David Guzik stel dit as volg. Worship is not a do as you please or lone ranger activity. Aanbidding is dus 'n aktiwiteit wat saam met ander gelowiges moet plaasvind. Die plek van aanbidding is belangrik en die volgende moet daar kan plaasvind. Eerstens, versoening, belydenis en 'n reiniging moet moontlik wees. Volgende, moet tiendes gegee word. En dan moet dit ook 'n plek van vreugde wees vir elkeen wat daar is om God te aanbid. Baie mense maak aanbidding oor hoe hulle voel in plaas daarvan om dit te meet aan hoe God geëer en aanbid kan word. Wanneer ons verder lees, sien ons dat die spesifieke plek van aanbidding baie belangrik is. Daar kan nie gedink word dat jy alleenlik op jou eie net by jou huis byvoorbeeld kan aanbid nie. Daar moet ook 'n spesifieke plek wees waar jy saam met God se kinders bymekaar kom om hom te loof en prys. Dit is ook belangrik om nie halfhartig God te aanbid nie. God verdien om met jou hele wese aanbid te word. In die laaste deel van hierdie hoofstuk waarsku God vir Israel om te waak teen 'n skierigheid as dit by die aanbidding van ander gode kom. God aanvaar nie sulke halfhartige offers nie. Hy moet in waarheid en in gees aanbid word. Om saam te vat. Die standaard vir aanbidding moet in gees en in waarheid wees teenoor wie God is. Dit moenie gebaseer wees op menslike voorkeure of opinies nie. Mag jy 'n geseënde dag verder hê.